양보. Goeiedag vrienden, ek is so pas toestemming gekry by Alwy, die sê as ek wil aansoek vir burgerskap, as ek welkom. Ek het vroeg vanmiddag hier van die verenigingshoofstraat gery, en ek het baie van volksgenote gesien, so ons moet 'n ander dorp soek. Dit is lekker vir julle die Transvaal, ek is nou, vir my is dit Transvaal en klaar, ek hoor hier roe julle op dis kan die Jekske, op ander kan die Jekske, dit is nou dieselfde as ek hoor ek is 'n Kaapenaar, maar ek is net so ver van Bloemfontein dat as van die Kaap, want ek skreef die Vrystaat, so, maar in geval, ek is 'n Kaapenaar. Ek het onmiddellik welkom gevoel by julle, soos julle gehoor het, julle sien maar hier, 'n doodgewone mens, hy boer, dis wat hy doen, en nou my swaar spot my vreeslik, hy sê om vandag geboor te wees, moet jy ry begin, maar ons hou nog aan. Vriende, ek is baie jong, en ek het niks meer gemaakt van wat jy nou al vandaan gehoor het, en ek kyk oor die gehoor, en ek sien die redelijk grijskoppen, en ek is amper seker daarvan dat soortgelyke toespraak het jy nou al oor baie jare gehoor, jy is van die mense wat saam met ons op die waas, en ek weet dat in die harte is my selfde kommer, dinge wat oor baie jare hier geplaat, en ek denk een van die belangrikste en die grootste probleme wat ons saam gekelder het, en steeds kan kelder, is maar sekerheid, hoe verhoed ons, dat die ellende wat ons midde binnen gedring het, dit weer doen, hoe verhoed ons, dat ons weer die verraad beleef, wat die volk soveel kere al sy vry verkos, die ou gesegde wat sê, een vis brok van sy kop af. Ek het vandag met om Andries in die gesels op die pad, want ons in baie tyd op die gesels, en om Andries ken die geschiedenis, van toe my pa, ek hoor of my opa al gebore was, so hy het vir my een goeie skoling gegee daar, en recht dier die stuk geschiedenis, dit is soos een gouden draad wat hier omloop, elke keer wanneer dit gebeur het, parallel met die moment, was die tyd, toe nie net die volkse leiers nie, maar tot een groot mate ook die volk self, die weer van God verlaat het. En hierdie huis wat ons nou hier aan die bou is, weet ons allemaal, as God om die bou nie, dan werk die wat in hom bou, te vergeefs. Ek sien dit nou, die afgelope klompie vergaderings, ons sien dit altyd as die volk saamtrek. Ons staan met gehoor hoofde, met edele rein bedoelings. Laat het ook so wees as ons die sel verlaat. Dan sal die visiese kop nie verrot raak. Dit kan ons verseker doen. Die ander punt, wat ek graag wil aanraak, en ek het gestaan ook genoeg op my toe, en ek sien hier is ook heel wat jong manne. Vrienden, ek dink ons is het eens dat die strijd voorts net sal veller raak. Ek dink ons is het eens dat die vijand die lijne trek, en dat die vijand daarop uit is, om die lewe van onskuldige mense so moeilik as moeilik te maak. Daarom wil ek een beroep doen op elke jong man, nie net jong manne nie, maar klink my hier is ook ouwe manne, kom ons dink op ons voete in die dae en die maande wat kom. Die vijand is daarop uit om ons in sy vuil morsige tronke toe te sluit. Kom ons dink op ons voete, kom ons doen dit wat ons doen met die doel. U weet het miskien nie, ek weet het miskien nie. Die daad wat ons weer allemaal aan sien verrig is, dit is strategisch van aan. En ek dink ons is het eens dat die dekking wat ons gekry het, alhoewel hy een baie hoog prijs betaal, ek weet hy sal het doen op sy volk, maar die VVK pluk die vrugte. Daardoor probeer ek doodgewoon sê, as ons wil iets doen, kom wel aan verdiens. En die VVK, sy commissie, en die mense wat om jou bestuur is, dit ongelooflike stratege. Mense wat besluite kan neem, wat op die oog af op hierdie oomblik, miskien nie sin maak, maar in die dag van morgen, dan ontplooi dit soos 'n legkaart. Maar moet asseblief nie gaan en ons sinnige dinge gaan aanvang. Ons kan nie bekostig om een van ons mense nou te moet afstaan en te moet groep, ons het jou hande en jou voete nodig, die stryd is vel. Vriende, die vijand
Wie is die vyand? Ons loop ons telke male vast in 'n swart golf. En ja, op die oog af lyk dit soos die vyand, en dit is heel waarskynlik die vyand. Maar ons moet baie versigtig wees om te wil aanvaar dat hierdie mense, wat soos Dominee gesê het, 'n wiel nie kan ontwerp nie en om dan nie kan beheer nie. Dit is onmoontlik dat hulle met die vermoë beskik om ons op hierdie manier te verbrysel. Agter hulle sit daar magte en mense wie die eintlike vyand is. Mense, en nou moet jy mooi luister, wat wit velle oor hulle gat het, wat bak in die son en geniet die vryheid van dit wat hulle voorouers vir hulle gedoen het. Maar dis my en jou vyand. En hulle stoot hierdie swart vlaag soos pionne in ons gesigte en ons kyk daarteen vas. Maar ek wil vir julle sê, Abel Malan het hierdie werklike vyand 'n lekker knou te geniet. Jy weet vriende, kort na die gebeurtenis en nadat die storie die media geslaan het, het daar in die aard van die saak natuurlik van ons sogenaamde mede-volksgenote en mededenkers dat natuurlik gegaan en hulle registrasies kanselleer by die VVK. Ek wil vir u sê, as daai mense weghardloop, as tafels omval, wat het nie gaan gebeur as hulle die môre skote oorklap? Laat hulle gaan. Laat hulle gaan, ons soek hulle nie meer vandag. Jy weet vriende, hier is ook gelyke mense. Was in ons volksgeskiedenis baie daar. Moenie dink hulle is nie in ons midde nie. Jy weet professor Malherbe het in 1938 by die gedenktrek, Potgieter gedenktrek in Middelburg het hy die volgende gesê. Hy sê julle, die kernkragtige draers van die volksiel. Julle moet hierdie lamsakke en hierdie gierigers. Julle moet die hebsug en die selfsug uit hulle uitdrywe met die geestel van julle toren en met die krag van julle geloof. En dit is die oproep op ons vanaand weer. Ek wil vir die vraag vriende eers op die baan. Die waarse wiele draai en die swepe klap, soos wat hulle onder een stelbos geklap het. Ons is op trek na vryheid. Buitekant hierdie saal sit daar vanaand duisende van ons mense, wat net soos ons voel. Hulle het hulle deure toegetrek, hulle die honde laat uitkom en die alarms aangesit. Hulle is onbetrokke, maar hulle is ons mense. Ek wil vir die vraag, kom ons gaan uit. Kom ons kry hulle op hierdie baan. Want hierdie trek moet getrek word, nie terwille van onsself nie, maar terwille van die wat kom. Ek dank u.